Ek het enig my draad verloor, oké, goed. Oké, ek is gevra om die eerste bybelstudie aan te bied. En gewoonlik werk het so op 'n kamp, ons het 'n bybelstudie wat ons aanbied, dat ons eers by mekaar kom en oor die teks praat, of oor 'n tema praat, en daarna verdeel ons saam in groepe in, en ons praat daaroor. Maar uit die aard van die saak, gaan dit nie helemaal moontlik wees nie. So, ons het toen maar die formaat verander, dat het net slegs 'n aanbieding is. Oké, so, het gaan eindelijk nou maar net van julle vereis om net saam met te volg, soos ons deur die bybelstudie gaan. Maar, voor ons begin, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons sê vir baie, baie dankie, dat ons mekaar op hierdie manier kan ontmoet, dat u dit vir ons moontlik maak, om mekaar so te leer ken, en hoeveel te meer om kennis op te doen van wie is, dat ons die woord het, dat u jouself bekend maak, en dat u woord vir ons lig gee op ons pad, en ook hier waar ons saam rondom die woord vergader en bybelstudie doen en praat oor sekere temas, is ons bede dat die Heilige Gees krachtig in ons al werk, dat ons soveel te meer sal besef hoe heilig die is, hoe groot die is en hoe wonderlik die alles gemaakt het, en dat ons dan vreugde mag vind en dat ons daarom ook ons leven sal leef deur die verlossing wat die vir ons gee vir die eer van die naam. Amen. Goed julle, ek moet al my share screen, hè. Ah, gat ons. Screen. Ek sal kyk wat gebeur hierso, kom niks gebeur nie. Ah, gaan hy nou. Oké, ek moet al hier kyk, geen minuut oomblik. Was hy. Goed, Oké, allemaal baie welkom, ons oorhoofse kamp thema, en die thema van die bybelstudies is dan ook die volgende, waarvoor gaan jy jou vryheid gebruik, nee. En onmiddellik is dit iets wat al klaar iets impliseer, nee, iets wat jy het dalk nie vryheid gehad nie, en jy het dit nou, so dat, mens, eweskielik het jy baie vryheid, nee, baie tyd waarom jy dinge kan doen. Dis die vraag, hoe gaan mens dit? Hoe gaan mens dit indeel? So kom ons lees hierdie vers in Galasiërs 5 vers 13. Nou die context van hierdie vers is nie oor jy was 'n slaaf fisies en nou het jy vryheid nie. Dit gaan oor Christus wat ons vry maak van slaafse wetnakoming, nee. Maar nog steeds dieselfde beginsel geld. Julle broers is tot vryheid geroep. Net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. So hier is al 'n aanleiding van vryheid wat twee kante toe kan sny. Jy kan het gebruik om sonde te doen, of jy kan het gebruik om God te verheerlik, nee. So hier is als twee kante van waar jy jou vryheid kan gebruik of misbruik. So ek sê, die context van die vers gaan eintlik nog meer oor die slaafse wet nakoming nie, maar dit geld toch ook die beginsel vir ons wat nog steeds nou vry is, nee, waarvoor gebruik jy jou vryheid. Goed, as ons nou dink bietjie aan hoe jou lewe bepaal is, nee, kom ons praat nou van die lewe voor universiteit. Hoe het jou lewe gelyk? Daar's dinge wat jou lewe volgemaak het en wat bepaal het waar jy wanneer gaan wees, nee. So ek het sommer net 3 dae genoem, want dis eintlik die 3 grootste dinge. Maar skool, nee, skool het geweldig of blokke van jou tyd gevat, nee. Dink maar die oggende, gaan jy skool toe, en jy is daar van, ek weet in my huishouding, gaan het so net na 7 tot net voor 2, as mens by die skool, daarna bepaal die skool jou huiswerk, en daarna bepaal die skool jou buitemuurse aktiwiteite, so daar is 'n geweldige groot deel van jou, wat reeds bepaal is, wat jy gaan doen, en die skool bepaal dit, vir jou, nee, want jy moet morgenoggend die skool gaan, en onderwysers vraag, wat jy huiswerk te doen, en jy moet in die klas sit, en jy moet hulle werk doen. Goed, so, as mens gaan kyk in die sport en akademie en kultuur, dit was 'n geweldige groot deel van jou vryheid, nee, dit is vas. Jou tyd is daardoor opgeneem. Dan verder ook nog, jou ouers, jy werk het in julle huise nie, maar die ouers, die baie keer sê nie, goed, jy moet eers gaan leer, voor of na aan die ontduin om jou werk te gaan doen, of iets in die lijn, maar jou ouers is in groot mate nog betrokke in jou lewe,
En hulle weet min of meer nog wat by die skool aangaan, want hulle bly in dieselfde dorp, hulle ken die onderwysers dalk, hulle dalk in dieselfde kerk as julle. So hulle het min of meer hulle ore op die grond en hulle onder hulle duim, hulle weet om te doen en hoe te bestuur. Maar ook in terme van jou geloof, nee, want as jy in jou ouerhuis groot word, bepaal jou ouers of mens gaan kerk toe gaan of nie. So ek wil graag sommer my seentjie, ek het twee, as julle gaan nie weet wat is een nie, as voorbeeld gebruik, maar sal altyd die eerste vraag wees, gaan mens kerk toe, die tweede vraag sal wees, hoe lang gaan die kerk wees? Dit is altyd die opvolgende vraag, want die hoop is altyd daar, dat die kerk nie 'n uur sal wees nie, maar minder. Nou goed, vir die van julle die weet nie, hulle is matriek, nie spot, hulle is nog baie klein, hulle is 7 en 9, maar die beginsel geld, hulle is regtig waar nog, dis vir hulle, maar papa en mama bepaal, of hulle kerk toe gaan, hoeveel keer hulle kerk toe gaan, of ons in die aand gaan Bybel lees, of ons gaan huisgodsdienst hou saam. Letterlik alles van hulle geloof word nog gevorm deur my en my vrou, en dieselfde hopelik in julle huise ook. Vakansies ook, ouers bepaal, ons gaan met vakansie of nie, daar's geld, daar's nie geld nie, ons gaan hierdie plek en daai plek toe, dis nie jouself wat daar die keuses maak om weg te gaan. En dan, miskien het van julle nog werk gehad na skool, en die werk bepaal vir jou, waar jou tyd gaan wees, jy dalk skofte by jou, restaurant gehad, en jy moet by die restaurant doen, jy 5 uur opdaag, tot 9 uur werk, of naweek is jy daar, of van julle dalk selfs eers na skool van werk, en jy is dalk 'n jaar of 2 al uit die ouerhuis uit, werk is jy bepaal, jy moet 8 uur inwees, en jy werk tot 5 uur, en dis is jou 15 lyk. So ek, jy sal baie mooi sien hoe jou lewe vir jou georganiseer het daar, en die blokkies staan baie mooi op mekaar, nee. So dis baie makkelijk om jou, want jou vryheid, jou tyd jy het, is baie mooi vir jou ingedeel oor hoe en wanneer jy het gaan spandeer. Net vir die van julle wat by die huis is, julle sal nie glo nie, maar van dat ek begin het, is die daarom nou ten minste 8 mense wat by ons aangesluit het, nee, so rentekraaier doen 'n goeie job. Ok, so, nou kom mense op universiteit, nou lyk dinge 'n bietjie anders. So kom ons kyk, wat gaan nou jou tyd in beslag neem, het akademie. So jy gaan klasse moet bywoon, jy gaan voorbereiding moet doen vir jou klasse. Jy gaan toetsen moet skryf, jy het eksamens. Soos jy haal, ewe skielik, is daar geen meer toesig nie. Toe ek nog een kind was op hoërskool in 1989, toe was daar nog altyd onderwysers gewees. Is jylle, allemaal glo my, daarom nie daai tyd, daarom 1999, oké. Okay. Toe was daar altyd onderwysers, nee, wat toesig gehou het. So, jy gaan sokkie toe, mama of papa laai jou af daar, en jy is by die sokkie, en 9 uur kom daai mama van jou op, en jy is die hele tyd onder die onderwysers toesig of onder die maapaas toesig. Nou, as jy sosiaal verkeer, is daar absoluut niemand wat jou sê ja of nee nie. Daar is die hele kompas bo jou wat sê, jy mag dit of mag dit nie doen nie. Jy self is daai persoon sê, is hierdie heilsaam, is dit God verheerlikend, is hierdie vryheid wat gaan gebruik vir die Here of nie. En nou dieselfde by geloof, nee. Die Here roep ons in die woord tot die gemeenskap van die gelowiges. So hoe gaan ek my tyd gebruik? Gaan ek deelneem aan die gemeenskap van die gelowiges of nie? Gaan ek eredienste bywoon of nie? Gaan ek evangelisasie werk doen en uitgaan en mense disippels maak van die Here of nie? Dit hang alles van jouself af van jou vryheid. Ek het dit, waarvoor gebruik ek dit? En dan iets wat geen student meer goed is nie, basiese huishouding skoonmaak en kos maak. Ek wil net op hierdie punt sê, nee. Ek wil net gou op hierdie punt sê, dat gisteroggend moes ek 3 keer gaan ry en roomys koop. My seentjies het gaan atletiek doen en verskillende tye klaargemaak en toe ek my dogtertjie gaan haal by skool, toe moes ek waker roomys koop, moet ek vir haar gaan haal het. Toe stop ek hier voor Waar's die Café en in die instap so toe, jy kry seker groot streepsakke, dit is nie die 50 kg nie, maar seker massiewe, ek wil sê 2 meter by 2 meter sakke wat uit seil gemaak is, met seker handvatsels aan die kant. En daar is 'n vrou en haar hulp wat besig is om haar sak uit te sleep vol bierbottels. En ek dink dis weird, nee. Ek gaan in 'n ouerige dame en ek gaan in en ek sê waar is die kafe, ek koop 'n roomys en ek kom uit en toe ek uitkom, is hulle besig met hierdie wit kratte wat omtrent so groot is, nee. Dit is 'n party van twee wielietjies onder en geen rondstoot en so. So elkeen besig om 'n krat van dit uit te stoot vol bierbottels. En die vrou kan sien ek is baie perplexed, nee. Wat is perplexed? Verdwaas oor wat nou hier aangaan oor hierdie bottels wat hier uitgestoot word. En toe ag, sy het sommer nodig om my te antwoord, sonder dat ek 'n vraag gevra het, sy sê nee, sy het haar woonstel uitverhuur aan 'n student, maar hy kom nie terug hierdie jaar nie, so sy het besluit om die woonstel te ontruim en skoon te maak. Nou jok ek nie vir julle nie, 'n 2x2 meter en vol bierbottels, en twee van die kratte
vol bierbottels, nee. Ek het daai vrou so jammer gekry. Ek dink ten minste sy kan een maand se huur opmaak al die glas wat sy gaan herwin. So was altyd, maar goed, die punt is net basiese huishouding. Ek was self 'n student. Ek sal een van my skandales net vertel dat ons het ook 'n hulp gehad wat een keer 'n week ingekom het. En een keer 'n week is daar twee sulke wasbakke vol skottelgoed. Met twee sulke diep wasbakke vol skottelgoed met 'n buite wasbak, jy wit wasbakke vol skottelgoed met 'n krat onder hom vol skottelgoed. Dis so lank, jy kan gaan in 'n week. En ek moet sê daar was ander teologiese studente wat saam met my gebly het, so dis nie ek 'n lewenskuldig is nie. So en skoonmaak en kos maak. Asseblief, Jan. Want dis belangrik, dis deel van die balans in jou lewe. So hoe lyk dit? Hoe lyk dit? Nou jy lyk die prentjie hier so op skool, nê? Alles is baie mooi maklik. Hier is die universiteit lyk, nê? Dis hier jy balans moet kry met die vryheid van al die dinge wat jy nou ewe skielik op jou het, nê? En dis hoekom die skool ook nooit gedoen word nie, want was altyd ander dinge wat nie meer prioriteit is, belangriker is, net lekkerder is, nê? So okay. So daar's regtig waar 'n kuns in die lewe om te leer om jou lewe te balanseer, om al die vryheid wat ek nou eweskielik ontvang, om dit reg in te deel, om te sê maar goed, hoe struktureer ek my lewe dat ek hierdie vryheid alles aan spandeer wat goed is. Okay. Goed. So nou kom ons hier by Kolossense 3 vers 23. Ek hou baie van die vers. Dit sê dit onthou so maklik kol 3:2:3, ek dink dit 3:2:3 gebeur wat skiet hom in die kol. Wat jy ook al doen dit van harte vir die Here, soos vir die Here en nie vir mense nie. Okay. Jan, ek sien jy lag, jy skiet seker mis. Okay, goed. Okay, swang jy dit raak skiet. So, doen alles van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Ook in jou vryheid. En nou gaan ons kom by die dinge waar ons gaan sê, gaan gesels nou vir die volgende 3 dae. Ons gaan gesels oor akademie vandag. Oor hoe gebruik my vryheid om die Here te dien in my akademie. En dan môre gaan ons praat oor hoe gaan ek die Here verheerlik in my gemeente wees, deel wees van die gemeente. En dan ek het eintlik vir hulle gejok, Quentin is nie van Rente Crowd nie. Hulle wou vir niemand gestuur het nie. Quentin is 'n student wat jeug prakties doen en jy is jeug, nê. Hy self nog jeugdig, maar hy gaan die derde Bybelstudie hulle aanbied oor na buite. Hoe moet ek myself na buite gedra? Met die vryheid vir dit. En dan die laaste ding ons nie oor gaan praat nie, want Janne gesê hy sal opleiding gee oor homself, nê. So as jy sukkel, was baie skottel goed. Nou net vir Dian om so een of twee praktiese sessies. Hy's mooi vir jou wys hoe en as jy weer vergeet dit nooit weer, as jy weer vir jou kom wys, nê. Ons sal gou raak vir kom was. Okay, ek hierdie klompie hier by die huis is nou spyt, hulle weet nie wie Dian is nie. Okay, van hulle weer daarom. Goed. So kom ons praat oor akademie. Kom ons praat oor waarvan kan ek my vryheid gebruik om Here te dien? Akademie. So mense het 'n roeping om te werk, nê. Nee, elke mens het 'n roeping om werk te doen. So en akademie val onder dit. Akademie is jou werk wat jy gaan doen vir hierdie 3, 4 of in my geval 9 jaar wat jy op universiteit gaan wees, nê. Nee. So weet dis 'n lekker plek. Mense kan nogal gewoond raak hier. Ek het 'n ander vriend wat nou nog studeer, hy's nou nog nie klaar nie. Hy het ons uit weer laaser klaar gemaak, maar hy studeer nog so 'n bietjie verder. Net so en hy's my ouderdom ook, nê. So dit kan gebeur. Maar dis werk. Jou studies is nie niks nie. Jou studies is werk wat jy moet doen. En nou is die mens gemaak om te werk. En ons gaan spesifiek bietjie daarna kyk. So alle mense werk behalwe in sekere gevalle, werkloosheid as daar nie werk is om te doen nie of vir 'n oomblik of twee. As daar siekte is, dat iemand nie kan werk nie, van wie ouderdom of kinders wat blykbaar allergies is vir enige vorm van werk nie. Vra vir my meisie, hy sou dink dit is ongelooflik hoe vinnig hulle daar verdwyn as daar werk gedoen moet word. OK, so alle mense doen werk. En nou wil ek dit vinnig dit sê, julle is in 'n baie bevoordeelde situasie. Want ek wou eintlik gekyk het hoeveel persentasie van die mensdom en veral Suid-Afrikaners kry die voorreg om te studeer, om hier te wees om te studeer. En ek dink dit is bitter min. Meeste mense stap direk in van die 8 tot 5 werk of iets anders en hulle begin onmiddellik te werk en hulle is besig om te werk. Maar jy het die wonderlike voorreg om eers hier deur te gaan, 'n geweldige voorreg om vir julle vir julle ander werk te doen. Nou wil ek net vir hierdie prentjie bysit want ek dink as mense dink aan werk, dink mense baie keer aan die prentjie regs onder. Bitter min van ons die prentjie dink links bo.
Maar ik beloof jullie, die prentjie linksboos hands down, die moeilijkste hardste werk wat daar is, nee. En wat ek nie mans genoeg is om te doen nie. Of vrouwens genoeg is om te doen nie. Maar dit is tough, dit is aanhoudend, dit is in your face werk daai die hele tijd, nee. So, dit is eindelijk maar die beeld van werk wat die mens het, werk wat moet gedoen word. So, as ons gaan dink oor wat is werk? Kom eens bij een wereldbeskouwing. Nou, wat is een wereldbeskouwing? Een wereldbeskouwing is hoe iemand, of kom ons sê, klomp iemand, een paradigma vorm, of een structuur vorm, van wat hulle sê, wat die wereld is, of hoe die wereld werk. Nee. So, ek denk as een mens dan nou in een wereldbeskouwing ingaan, waar God nie is nie. Nee. En dit is nou atheïsme, wat jy nie weet nie. As jy sê, maar daar is nie een God nie. So, as een mens daar ingaan, dan sien een mens dat werk word, of kan, verafgod word. Dat jou werk, jou akademie, kan vir jou die heel hoogste ding word in die lewe. Dan as dit begin by balans, so as mens gaan sê, dit is net akademie, dan sê jy eindelijk het een blok, boom, nee. Jou huis krijg geen aandag nie, jy self krijg geen aandag nie, jy kom nie by die kerk uit nie, jy doen niks anders nie, want jy is net betrokke by jou akademie, jy sit heel dag en al dag net die studeer. So, in een sekere mate is dit een verafgoding van werk, en ons sal by die einde kom oor hoe kom ons sê dit is, verafgoding van jou werk. So, partijmense kry hulle hoogste vervulling dan, te sê maar my werk definieer my, nee. Ek moet een geweldige sukses van my werk maak, hoekom? Vir geen ander rede nie, so dat ek daardoor verhef kan word, dat mense kan dink, joe, hierdie koos is dan maar een wonderlijke ouwer, as hy nie is, het in die maatskapie in mekaar val, nee, of joe, weet, daarin of daarin, ek wil nie name noem of ingaan specifieke goed nie, maar dat dit vir jou betekenis en jou bestaan gee, dat het oor jou gaan, dat jou werk jou verhef, wanneer jy dit doen. Goed, ander mense skep weer, sonder God, skep hulle een betekenis daar, en sê, maar goed, ons moet hard werk, want as ek doodgaan, dan kan ek tenminste iets my kinders achterlaat, nee. Wat ook in die mate waar is, in een wereldbeskouwing waar God is, maar dit is wel die hoogste roeping. Dus sê, maar goed, al die reden kom ek nou hierdie harde werk doen, is so dat ek genoeg geld kan hees, so dat my kinders kan verzorgd wees, dat as ek die nacht doodgaan, anders gaan daar geen verzorging vir hulle wees. So, herken nie God, as ons hemelse vader, wat verzorg. Goed, so, of ek doen my werk vir geen reden nie, want ek wil net die betaling in die einde van die maand. Nou, ek weet nie of julle weet nie, maar predikant is gelukkig, hulle kry hulle salaris in die begin van die maand, nee, so. ons het nie hierdie probleem nie. Maar dat is die enigste rede is waarvoor het vir jou gaan. Ek kom studeer een specifieke richting, hoekom? Want ek het gaan navorsing doen, en as ek hierdie werk doen, dan gaan ek een van die top 2% inkomste verdieners wees in die land. Daarom doen ek hierdie werk, daarom dat ek nie gekom hier te kom werk. So wat is my enigste doel? Ek jaag geld na. Ek doen hierdie werk, vir geen ander rede nie, want ek wil die inkomste daarvan hê. Ok, die status het ons oor gepraat. So as ons gaan kyk, weer eens oor die wereldbeskouwings in die ou nabije ooste, wat hulle idee was van werk, in die ou nabije ooste, dis nou maar die mense wat saam in die Israeliete geleef het, wat nie die Israeliete was nie, dis al die makkelijkste manier om het te beskryf. So, hulle het die skepingsverhaal, en in die skepingsverhaal is daar een God wat skep, en God skep die hele aarde wat ons het, en daar is klomp gode, en die gode wil nie op die aarde woon nie, want daar is te veel werk, dan sê die God, maar wacht so bykie, ek sal vir julle plan maak. Ek skep mense, want werk is so vrek sleg, niemand wil het doen nie. Die mense sal het doen, so die gode kan, dan kan die gode niks doen. So dan skep hulle die wereld, en dis die ding wat daarop uitdraai. So, wat is die wereldbeskouwing dan, of die beskouwing dan van werk? Dit is iets wat sleg is, nee. Dit is iets wat net in jou rent nie goed is nie. Wat geen mens wil doen nie, of komst dat jy geen van die gode wil doen nie, en daarom moet die mense doen. Ander wereldbeskouwing is weer in die westerse mythologie, nou dis net bykie een tyd later, en net so voor en na Jesus' tyd, die westerse mythologie wat praat van Pandora en haar boks, die mythe dat sy die boks opgemaak het, en saam met dit kom al die slechte goed uit in die wereld, en raas een van die slechte goed wat uitgekom het? Amper, nog een keer van my naam sê. Nee, ja, nee, werk. Werk is een van die slechte goed wat uitgekom het. So, hulle beskouwing is ook, dat werk is iets slechts, daar is niks goeds in werk.
So wat is werk? As ons nie lees, dan sien ons Genesis 1, ek weet nie, kan die mense hoor as een van julle lees of nie? Moet ek lees? Oké. Okay. Ek gaan vir ons lees dan. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar, was donker op die diep waters, maar die geest van God het oor die waters gesweef. Onthou nou, ons kom terug by een Bybelse beskouwing van werk, en dis kom ons uit Genesis uit saamleef. Toe het God gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. God het gesien, die lig is goed, hy het die lig en die donker van mekaar verskei. God het die lig toe dag genoem, en die donker het hy nag genoem. Het het aand geword, het het morgen geword, dit was die eerste dag. Toe het God gesê, laat daar een gewelf wees, dis nie waters, maar die waters van mekaar verskei, en so het gebeur. God het die gewelf gemaakt en die waters bo, ag die waters onder die gewelf geskei, van die waters bo die gewelf. God het die gewelf hemel genoem, het aand geword, het morgen geword. Dit was die tweede dag. Toe het God gesê, laat die waters onder die hemel op een plek by mekaar kom, so die droë grond sigbaar word. En so het dit gebeur. God het die droë grond aarde genoem en die waters wat by mekaar gekom het, het hy see genoem en God het gesien dis goed. Toe het God gesê, laat daar uit die aarde groenigheid voortkom, groenplante wat saad gee en vrugtebome op die aarde, wat elkeen aan sy aard vrugte dra en waarvan die saad in sy vrug sit. So het dit gebeur. Die aarde het groenplante laat uitspreid, wat elkeen aan sy aard saad gee en bome wat vrugte dra met saad daarin, elkeen sy aard. En God het gesien is goed. Het het aand geword, het het morgen geword. Dit was die derde dag. Toe het God gesê, laat daar ligte wees aan die hemelgewelf om dag en nacht van mekaar te skei. Hulle moet ook as tekens dien om seisoene, dae en jare aan te dui. Hulle moet ligte wees aan die hemelgewelf om die aarde lig te gee en so het gebeur. God het die twee groot ligte gemaakt, die grootste om bedag te heers en die kleiner lig om s'nacht te heers. En ook die sterre. God het hulle in die hemelgewelf geplaas om op die aarde lig te gee, om oor dag en nacht te heers en om lig en donker van mekaar te skei. En God het gesien, dit is goed. Dit het aangeword en dit het morgen geword. Dit was die vierde dag. Toe het God gesê, laat die waters krioel van levende wesens en laat daar voels onder die hemelgewelf oor die aarde vlieg. God het die groot seediere geskep en al die ander levende wesens waarvan die waters krioel, allemaal na hulle aard, ook die voels, na hulle aard. En God het gesien is goed. Toe het God het geseën, wees vrugbaar, word baie en bewoon al die waters van die see en na die voels, baie word op land. Aand geword, het morgen geword, dit was die vijfde dag. Toe het God gesê, laat die aarde levende wesens voortbring, elkeen aan sy aard, nagdiere, diere wat kruip, wilde diere, elkeen aan sy aard, en so het gebeur. God het die wilde diere op die aarde gemaak, elkeen aan sy aard, ook die nagdiere, elkeen aan sy aard, ook die diere wat kruip, elkeen aan sy aard. En God het gesien, het is goed. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see en die voels in die lug en die nagdiere, wilde diere en diere op die aarde kruip. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God hulle geseën en hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk het, heers oor die vis in die see, oor die voels in die lug, oor al die diere van die aarde, ook die diere wat op die aarde kruip. Okay. So dit is dan die hoofstuk 1, wat ons ek dink redelik baie goed ken. So as ons gaan lees daar in Genesis 1 vers 1, in die begin het God die hemel en die aarde geskep, of die ou Afrikaans vertaling sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskaap. So, dit waarmee die Bybel begin? Die Bybel begin daarmee dat ons God is 'n skepende God, of 'n werkende God. So, hy is nie 'n God wat nie werk wil doen nie, en daarom maak hy die mens nie. Ons God is 'n werkende God. So, dit is die heel eerste ding wat die Here van homself bekend maak in sy woord. Voor enig iets anders, sien ons dat hy is 'n werkende God. Okay? So wat die mens dan moet besef, dat alles wat ons sien, is deur die Here gemaak. Alles hier, is sy hande werk. Dis wat hy gemaak het, nee? So hy is 'n werkende God. As ons gaan kyk in Genesis 2, wat ons gaan saamlees nie, ook dat God is besorg vir sy skepping, en hy werk nie vir die mens 'n tuin aan te lê. So dat hy werk as 'n tuinier, nee? So, alle werk is belangrik. Dit is nie net om te sê, maar God is verhewe bo sekere werk, en ander werk is benede. Nee, so, ons as mense het spesifieke werk, en hierdie werk is die belangrikste. En ons dink so, in ons samenleving, dink ons dit. Ons dink,
as iemand een graad het, is hy een belangriker, meer gekwalifiseerde, belangriker werker as die persoon wat een diploma het, of die persoon wat eigenlijk soms sê die asblikke geskoon maak, nee, die vullisverwijderaar is. En ons kop het ons idee van status, nee, hierdie ou is belangriker as daai ou, want hierdie ou is bietjie meer moeiliker vervangbaar as hierdie ou. In daai sin is dit waar, alle werk is even belangrik, nee. So alle werk dien een spesifieke doel. Goed. As ons na boe gaan kyk, Godse werk, die opskrif al boe, verkondig sy heerlikheid. So hy skep alles vir sy heerlikheid. Elke liewe ding wat gemaakt is, maak hy om hom te verheerlik. So daar is niks wat gemaakt is, wat nie gemaakt is om hom te verheerlik. Alles in die natuur is gemaakt om hom te verheerlik. En dit is eintlik die wonderlike ding daarvan, want in elke studierigting waarin jy is, kry jy die voorreg om stukkies daarvan wat die Here gemaakt het, te bestudeer. Of het nou wiskunde is, rekeningkunde, of het nou biologie is, of het nou regte is, of verpleegkunde, en alles bestudeer mens iets van wat die Here in sy algemene openbaring bekend maak. So, ons sien sy heerlikheid en sy kreativiteit, intelligentie, ordelikheid, presiesheid. En die argument wat mens baie keer sal hoor is dat daar, soos iemand wat een skildery gemaakt het, jy kan baie die kreativiteit leer, of die kundigheid leer, of die vaardigheid leer van die kunstenaar, as jy kyk na die skildery. En dieselfde hier, of die muzikant, of dieselfde argument. Daar staan aan Romeine 1 vers 12, dit is immers voor ons oor soos een mooi boek, waarin alle skepsels, groot en klein, die letters is, wat ons die onsigbare dinge van God, namens die eeuwige kracht en goddelikheid, duidelijk laat sien. Tweede punt daar is, God is besorg oor sy werk. En ek het nou sommer daar aan ons gesê, trots, nee, dit is nou nie een woord wat die Bybel sal gebruik vir God oor sy werk nie, maar die implikatie daarvan is, op die einde van die dag is hy trots op sy werk. So wat gebeur? Die Here maak nie iets, en dan laat vaar hy die werk van sy hande nie. En ek wil sommer hier as een voorbeeld gebruik, weet, ek kan nie vir hulle sê hoeveel keer kry ek nou maar een tekeningkie of ietsiekie van my kinders af, en dan dit is maar ietsiekie, of hulle, dan is hulle net so nie tevreden met die ding, en vorm hulle op een goeie weg, nee. Want in hulle kundigheid, is hulle so gebrekkig, dat selfs hulle kan achterkom, hoor, hier is nie die beste prentjie te kan teken, en ons kan selfs beter, en is nie goed, en hulle gooi het weg. Wat die Bybel vir ons baie duidelik leer, is dat die aarde is nie een poging nummer 47, want die eerste 46 het God nie in geslaag. Hy het geskep eenmalig, die eerste poging, en het was baie goed gewees. Goed, so, dink bietjie daar. Hoeveel keer moet jy as mens maar toets gaan oorskryf, nee, en vraag vir studente wat een her is, alles of jy met groot trane kan vertel van herre. Want jy het nie jou eerste poging geslagen. So, die selfde geld ook hier, dat God doen het goed, en hy is besorg ook oor sy werk, selfs die aarde nog woes en leeg was, as mens lees in Genesis 1 vers 2, dan hoor ons dat die geest van God het oor die waters gesweef, en die woord wat mens later ook kry, ek dink is in Jesaja, dan word ook beskryf van intensieve aandag wat gegee word aan die skepping. So, God skep nie sy wereld, en kom as hier die eerste voorbeeld was, daar 46 pogings wat nie geslaag het, en nou gaan hy aan hier, die tweede voorbeeld is, hy skep ook nie, en dan stel hy nie belang daarin, en dan, ek wil nou sê, een dag, stel in die weer belang in sy skeping en dan gaan maak en nou klaar wat hy begin het. Hierdie word vir ons baie duidelijk beskryf dat as die geest oor die water zweef, dat die Here is intensief betrokke by sy werk. Sy werk maak hy en dit is nie iets wat hy net los en laat vaar die werk van sy hand aan die ene kant is nie, maar hy is die hele tijd betrokke by sy werk. Ons sien in die skepingsverhaal dat God werk ordelik. Onthou nou, God kon alles, ek skryf daar, sonder een oomblik gemaakt het. Hy het nie tyd nodig om te maak nie. Hy kon alles sonder tyd gemaakt het. Dit kon net al gewees het, en selfs dit is tyd gewees, nee. So, hy kon het gemaakt het, hy kon het, hy het eerst gesê het nie, hy kon het, dit kon het. Ek weet nie hoe om het te sê nie. God kon het, en het sou, maar hy doen nie. Daar word vir ons beskryf hoe God werk. So, ek moet terug aan die ander twee. Sy werk verkondig sy heerlikheid, God is besorg oor sy werk, en hy is trots op sy werk, en hy werk ordelik.
So, daar is een ritme wat ons beskryf word in hoe God sy werk doen. Dis een werk van, of een ritme van werk en rus, en werk en rus, wat aangeword het morgen word, dit is die eerste dag, aangeword morgen word. So, op wat dag het God gerus? Al 7 dagen. Hy het nie op die 7 dag gerus nie, hy het op al 7 dagen gerus. Hy het op die 7 dag gerus met sy skepping, om er is dus voltooi, maar hy het na elke van die skepingsdag, het hy opgehou skep. Nie omdat hy moeg was of afgemaak of enig iets nie, maar dis die ritme, omdat hy kon geskep het, sonder enige moeite, dis ons ondenkbaar. Maar hy doen dit in een spesifieke ritme, in een spesifieke orde. Werk, rus, werk, rus, werk, rus, werk, rus, en die 7 dag, rus. Ok. So daar, die Bybel beskryf ons baie mooi, dis een werksdag, hoe die Here sy skepping gemaak het, in werksdag. Dit word van specifiek aangedui in werksdag. Ok, hy werk met degelijke beplanning. En hier is nogal baie interessant, as mense van lees, wat God het geskep in 6 dae. Min, hy kon weer eens die orde vir ons aangedui het in 1 of 2 of 3 dae, ek doen het in 6 dae, om vir ons een spesifieke orde daar te stel. Maar wat die Bybel baie mooi vir ons beskryf, is dat daar is een spesifieke orde, of spesifieke beplanning, in die skepping wat vir ons geopenbaar word. Okay? So hy het nie iets gemaakt op 1 dag, en lukraak iets op 1 dag. So die Bybel beskryf nie vir ons, God het op die eerste dag die hemellichame gemaakt, en op die 5de dag het hy die gewelf geskyf, en die gewelf onder die, en op die 2de dag het hy die vos gemaakt, en op die 6de dag het hy, kom ons sê nou maar die aarde en die wand, die water en die land van elkaar geskyf. Het woord spesifiek ons beskryf, hoe hierdie beplanning van die Here gewerk het. Nou gaan kyk nie baie mooi in Genesis 1 vers 1. Die aarde word ons beskryf as woes en leeg. Nie sonder rede nie. Dit word vir ons baie duidelik beskryf, want hierdie degelijke beplanning gaan hierop volg. Okay? Die aarde was woes en leeg. En kyk nie wonderlik is dit, hoe die Here sy skepping gemaak het. Gaan kyk op dag 1, dag 2 en dag 3. Wat sien die mens daar van die skepping? Daar is nie inhoud gegee nie, daar is vorm gegee. Daar is georden. En dag 4, dag 5, dag 6 is daar die ordening gevul. So dit is nie net van God orden en nou vul hy en nou vul hy, vul hy en nou orden, orden, orden hy nie. Hy doen eers al die ordeningswerk klaar en dan vul hy al die spasie wat hy